week een story gedoen oor 2-jarige meisie wat met kanker gediagnoseer is. Vertel vir ons bietjie, wat was jou ervaring? Lourensa, dit is altyd baie moeilik om te praat met ouers wie se kind baie siek is of ernstig beseer is of in ergste geval as hulle kind pas dood is. En dit is moeilik, jy weet, jy moet sensitief wees, maar jy moet nog steeds die inligting kry en jy as journalist moet bietjie jou eie gevoelens ook afskakel om daai storie te kan doen. In Leonie se geval, gelukkig, sy kry nou behandeling en dit is nou nog moeilik om te sê wat haar prognose is, maar dit lyk of sy besig is om beter te word. So toe ek met haar ouers gepraat het, is Nikons in die depree van Kempton Park, het dit gelyk of die ergste vrees is beter. En ek kon nou nie vir Leonie self sien nie, want sy is in die waakeenheid en baie siek, so nie sommer enig iemand kan daar ingaan nie. Maar ja, dit is wat hulle vir my vertel, dit was duidelik hoe moeilik hierdie ervaring vir hulle was. Ek dink dit moet enige ouer se grootste vrees wees, jou kind, vir al jou baie klein kind, soos in die geval, sy is maar net 2 jaar oud, is baie siek en daar is nie eintlik iets wat jy self kan doen om dit beter te maak. So dit was moeilik maar om dit te doen, maar ek dink dit was 'n goeie onderhoud met hulle geweest. Ek het die volgende dag het ek gesels met professor Janet Poole, wat die dokter is wat aanvanklik met Leonie gewerk het. En sy het toe vir my 'n bietjie vertel van haar kant ook. Dit byvoorbeeld daar was aanvanklik 'n verkeerde diagnose geweest, maar die rede daarvoor is dat die gewas binne in die breinstam was en dan kan jy nie 'n biopsie doen of operasie doen nie, want die kans is te groot dat iets al skeefloop. En toe later is daar gesien 'n deel van die gewas is nou buite die breinstam. So toe kon hulle 'n biopsie doen en toe is die regte diagnose gemaak. So hopelik van hier af aan kry sy nou die behandeling wat sy nodig het en dit sal hopelik beter gaan. Nou, Lourensa, dinsdagoggend het die Nuusoorsig TV gesê, gaan pak 'n tandeborsel in en ry na Limpopo toe saam met 'n fotograaf. Was 'n trend. Buite Julius Malema se ouma se huis te wag, vir die aankondiging van die appelkomitee se besluit oor sy skorsing. Vertel 'n bietjie daarvan. Wel, ja, ek het gesê, pak 'n tas, 'n oornagtas, jy gaan Limpopo toe. Ek en die fotograaf Felix Lagamandla toe in die kar, ons het toe gereis en toe ons het omstreeks so 4 uur in Limpopo aangekom. Teen daai tyd het daar nog nie regtig iets aangegaan nie. Ons het almal op bitterkole gewag vir die uitspraak om gemaak te word. Gewoonlik sodra dit gemaak word, versprei die nuus nogal vinnig binne sy tuisdorp van Sesego en kom sy teenstanders sowel as sy ondersteuners uit om hulle opinie en hulle gevoel oor die situasie duidelik te maak. Ons het rondgehang in 'n parkeerterrein in Sesego waar hulle in vroeg maart toe die aanvanklike uitspraak gemaak is dat hy geskors is, het sy teenstanders bymekaar gekom, teemde met sy gesig opgebrand, 'n kus met 'n karton grafsteen met sy naam op omhoog gehou. So toe was daar redelik baie aksie gewees en ons het die gevoel was dat dit dalk weer so sou gebeur. Wat gebeur het egter is dat een van die mans wat die kus gedra het is twee dae gelede oorlede in 'n ongeluk by sy werk. So sy vriende almal is hulle rou nog. So hulle het gesê hulle gaan nie uitkom nie. Ook blykbaar vrees van wat met hulle kan gebeur. Malema het blykbaar by 'n begrafnis oor die naweek in Limpopo gesê elkeen wat deel gehad het in die kus en die hele ritueel wat hulle in die parkeerterrein uitgevoer het, gaan soos vlees sterf. So hulle het dit nou so nogal as 'n teken gesien en gevoel as hulle nou uitkom, gaan dit onsensitief wees en dalk nie die slimste ding om te doen nie. Ons het die aand buite sy ouma se huis stil gehou, gehoop dat daar dalk iets sal gebeur. Ons is nog steeds nie seker of hy self daar was nie, maar ons vermoed dat hy wel in Limpopo was. So, dit was dood, dit was ijskoud gewees, tot buiten sy ouma se huis, self in die oggend, niks het gebeur nie. Die volgende dag sou daar blykbaar betogers gewees het, maar hulle het ook weggebly, uit respek vir hulle kameraad wat dood is. Ons het met die mense oor die straat gepraat. Dit is interessant om te sien hoe verdeeld Sesego is, pro en anti-Malema faksies, en dit strek volgens hulle selfs tot heel bo in die ANC, waar die faksies regtig 'n groot probleem gaan word in die aanloop tot Mangaung later vanjaar. Maar dit was baie interessant.